Welkom by vandag se sessie oor verwysingsintegriteit in SQL Server. In hierdie video sal ons ondersoek hoe referensiële integriteit help om konsekwentheid oor verwante tabelle in 'n relasionele database te handhaaf. Jy sal leer wat dit beteken, hoekom dit belangrik is en hoe SQL Server dit afdwing deur middel van vreemde sleutelverhoudings, alles met 'n duidelike voorbeeld om dit saam te bind. Kom ons begin. Verwysingsintegriteit verseker dat 'n waarde in een tabel altyd ooreenstem met 'n geldige waarde in 'n verwante tabel, wat help om akkurate en konsekwente data oor die database te handhaaf. Dit voorkom ook weesgeblewe rekords en handhaaf logiese verwantskappe tussen tabelle, wat verseker dat verwante data altyd gekoppel bly. In SQL Server word referensiële integriteit geïmplementeer deur gebruik te maak van 'n buitelandse sleutelbeperking. 'n Buitelandse sleutel koppel 'n kolom in 'n kindtabel aan 'n primêre sleutel in 'n ouertabel, wat 'n gedefinieerde verhouding tussen die twee skep. Dit kan ook aksies vir opdaterings of verwyderings spesifiseer, wat SQL Server toelaat om data-integriteit outomaties te handhaaf wanneer veranderinge plaasvind. Byvoorbeeld, kom ons kyk na twee tabelle, klasse en inskrywings. In die klassetabel het ons klasit as die primêre sleutel en in die inskrywingstabel, klasit verskyn weer as 'n vreemde sleutel. Hierdie verhouding beteken dat elke klasit in die inskrywingstabel reeds in die klassetabel moet bestaan. Gevolglik voorkom SQL Server weesgemaakte inskrywingsrekords, wat verseker dat elke inskrywing altyd na 'n geldige klas skakel. Die handhawing van verwysingsintegriteit bied verskeie belangrike voordele. Dit verseker datakonsekwentheid en bewaar logiese verwantskappe tussen verwante tabelle. Dit voorkom ook toevallige verwydering of wysiging van ouer rekords wat bestaande kindverhoudings sou verbreek. Uiteindelik ondersteun dit betroubare en akkurate dataherwinning, wat relasionele navrae meer betroubaar en betekenisvol maak. En dit sluit ons sessie oor verwysingsintegriteit in SQL Server af. Ons het gesien hoe vreemde sleutelbeperkings datakonsekwentheid verseker, weesrekords voorkom en logiese verwantskappe tussen tabelle bewaar. Die handhawing van referensiële integriteit is nie net goeie praktyk nie, dit is noodsaaklik vir die bou van betroubare en akkurate databasisse. Dankie vir die kyk en sien jou in die volgende video.